Op donderdag 21 december lees ek vir ons uit Matteus 12 vers 6 tot 8. Ek sê vir julle, hier is een wat groter is as die tempel. As julle begryp het wat dit beteken, ek verwag barmhartigheid, nie offers nie, dan sou julle nie mense wat onskuldig is veroordeel het nie. Die seun van die mens is immers Here oor die Sabbat. Jesus is deur die fariseërs beskuldig dat sy disippels die wet van Moses oortree toe hulle op 'n Sabbat van hongerte die koringare van 'n saailand gepluk en geëet het. In Jesus se tyd is mense se godsdienstige toewyding aan God juis gemeet deur of hulle gereeld in die tempel offers gebring het en of hulle nougeset die wet van Moses nagevolg het. Beide hierdie goed is in hierdie teks ingebou. Jesus en sy disippels is juist dan op grond hiervan veroordeel. Jesus se geboorte en menswees bring egter vir ons 'n baie dieper dimensie in ons godsdiens en geloof, omdat dit ons nie net skielik aan God bind nie, maar aan mense. Om deur mense se nood en kwesbaarheid geraak te kan word, om barmhartig te wees, is ook godsdiens, want dit verbind ons aan God wat liefde is. Ons is geneig om baie eng oor ons toewyding aan God te dink, in die lyn van tempel en offers. En daarin soos die fariseërs mense op grond van tekortkominge te beoordeel en te veroordeel. Die laaste ding wat in hierdie geval by ons opkom, is om barmhartig te reageer. 'n Hart wat kan voel, omgee, medelee en begrip kan toon en geduldig is, is beslis nie van minder waarde as die reëls en die beginsels van ons godsdiens wat ons so hoog ag nie. Die baie bekende 1 Korintiërs 13 herinner ons dat dit selfs groter is. Sonder liefde is ons niks. Kom ons bid saam. Here, U wat mense liefhet wat ek nie kan verdra nie. U wat die harte verstaan van hulle wat ek nie kan begryp nie. U wat die innerlike worsteling ken van hulle wat ek ignoreer. U wat die goeie motief sien in mense se optrede wat ek as skynheilig beskou. Open tog my oë en my hart. U ken my beter as wat ek myself ken. U het my liewer as wat ek myself het. Here, leer my om met U liefde lief te hê. Amen.